vir ons. As ek nou 'n tema sou kies vanoggend, dan sou dit wees in ons nood, dit in die wêreld nood. Is die Here daar? In ons nood, wat dit ook al mag wees, in die wêreld, in jou eie lewe, die Here is daar. Ons aanbid hier in die Lutherse kerk, Martin Luther het een groot ding gesê, die Here is nader aan ons, as hemp of rok, aan jou lyf. Dit is geweldig waar, die Here is in ons, en die Here is tussen ons. En weet, jy kan maar nie die psalms lees, die psalms is vol daarvan, hoe die psalmdigter ook geworstel het met die Here, en hoe hy daar die bevrydende ervaring gehad het, dat die Here met ons is. Jy moet ook die psalms weer gaan lees, daar is hier hoeveel in hierdie psalms sprake van die onstuimigheid van die see, van die golwe wat ruis, van die opstand en geweld van nazies. Kijk, een christen het een fijn antenna gekry, het maak vir ons seer as ons dit gebeur, nie waar nie. En daarom het die Here vir ons een wonderlijke gave gegee, die gave van gebed, dat ons vir die Here sal bid, Here, bring toch een einde hier aan. Ons kan toch so verskrikkelijk handel. Nou, jy weet, kinders van die Here gaan ook deur dieptes. As ek nou in my persoonlijke lewe vir iemand besig hou, dan kan ek ook vir die vertel, dat ek ook al, jy weet wat ek nou weer sê, deur een woestyn gestap, ook maar ons seer kry. Kinders van die Here kan ken ook swaar kry. Sy kry? Ja. Ja, ons ken dit. En dit beteken ons nie vir oomblik, dat die oomblik wanneer jy een Christen word, dat jy die hele dag met een glimlach kan ontmoet. Was dit maar so, maar dit is nie so. Punt bly, die Here is in ons midde. Wat die woord van die Here wil doen is, is om ons te leer, en nou moet jy mooi hoor, om op God te vertrou. Julle weet geloof, ons kan baie name, en ons kan geloof op baie maniere verduidelik, maar een van die mooiste dinge wat ek tog meen gesê kan word, is dat geloof een manier van kyk is. Die Here geef jou geloof oor. Dat jy te midde van alles wat so onstuimig kan raak, iets bewus kan raak van die Here se vrede en van sy goedheid en van sy genade. En jy weet, ek staan nou hier en ek wil is waarop ver gekom, dit is 'n eiselike voorreg om aan die woorddraaiers te behoort. Te behoort. En om hier te mag staan is 'n lewe dankbaar. My broek deel om al 'n bietjie. Dit teken, as jy die psalm lees, dan teken dit die bedreiginge, die onstuimige see. As die Here na die see verwys, dan verwys hy ook na die magte wat daar is in hierdie wêreld. Dis 'n beeld. En dan is die verskriklik belangrike ding wat ons altyd moet onthou. Kan ek by wyse van Spreuke sê, dis asof daar dis lydingstyd. Dis asof daar in die middel van die Bybel 'n kruis is. Kyk, ons kan baie dinge vergeet. En ek weet pastoor Goedte en pastoor Jannie en ander wat hier op die sê, stel ek ook, min of meer. Ons kan baie dinge in die hele wêreld vergeet, maar ons moet my name in lydingstyd, maar ook na lydingstyd, een ding nooit vergeet nie, wat daar die dag op die hemel met die naam Golgotha gebeur het. Daar het die Here van ons gered, daar het die Here om jou en my ontwil uitgeroep, my God, waarom het my gelag? Hoekom het dit uitgeroep? Sodat jylle en ons nooit deur God verlaat sal word. Hy sal ons nooit verlaat. Hy bly by ons. Kan ek net vir jou 'n paar verse, ek gaan die nuwe vertaling, aan die ou ene wat jylle dalk al ken, wat die Afrikaanse Bybel het, maar net vir jylle noem. Kom ons kyk 'n bietjie. Psalm 46 verkondig van nou echter aan ons, net soos die hele Bybel, ek sê maar weer, dat God in al ons nood, in al ons omstandighede, noem het net wat jy wil, God is by ons. En dan lees ons vers 2, ek kan maar die Bybel daar ook maak, God is vir ons 'n toevlug, die nuwe vertaling sê, 'n toevlugsoord, en 'n beskerming, die nuwe vertaling, hierdie vertaling sê, 'n bron van krag, vers 3 en 4, God is 'n rots wat vast is, as alles om jou wankel, as alles los is, en soos waai sand, ek het daar by die see weet, en die ken die see toch, hoop ek ook, as jy betek is hoe die see kaal om ons sand so weg, en as jy daar rand stang, dan gee die sand so pad om jou. Nie waar nie. Die lewe is ons so. Dis asof hier die sand pad geef.
Maar dan kom daar en dan sê hy vers 7 vir ons, of althans vers 6, God is daar. Hierdie vertaling, nuwe vertaling sê, God is in ons midde. Wonderlik, prima. Heerlik om te sê. En dan vers 6 ook, God sal help. As ons, ek wil wees hier met mekaar kom gesels het, sal ons heerlik aan getuig, hoe die Here in ons lewe ingegryp. Soms gee dit, kan ek een beeld gebruik, asof die Here vir ons een hoër muur gee. Maar as die hoër daai muur is, is die nader aan hom. Dis die sin van wat soms sinneloos lyk. Is die nader aan hom, as wat het anders is, die geval sin is. Ek gaan verder, vers 8 en 12, is dit een refrein, die Here is een rotsvesting. Nieuwe vertaling, die huidige vertaling sê, een toevlugte. Vers 9, God doen ontzettende dinge. Nieuwe vertaling, God doen verstommende dinge. Dis waar. Hy laat oorloë op. Oorloë is die sinloosste ding die jy kan bedink. Hy laat oorloë ophou. Hy bring vrede. Jezus by name is ons vrede vorst. Ons kan voor hom kniel, en dit is nie hele gesik, terloops. My eie mense moet my nog vergewe daar in Zuid-Afrika, maar ons kan my julle leer hoe om te sit. Halleluja vir julle. Julle kan maar. Hy bring vrede, ons kan voor hierdie vrede van ons jubels, wat hy so pas genoem is. Ek geef julle 10 uit 10 af. Die stroompies, hulle is hier staan op die stroompies van vrede in die Godstad. Dink net 'n bietjie wat gaan ons hier dag belewe. Die Here wil 'n skans, hy wil 'n muur teen alles wat soms so sinneloos kan lyk. 'N mens bereik daar toe. Miskien moet ek gaan waag om julle te sê, ek het ook al op die bed opgekrul, en ek wil nou nie meer dramatisch raak, maar ek toch maar sê, soos 'n fetus een babietje in worde in een maas gespoot. Maar as die Heere vir jou daar uithaal, is jy nader aan hom as wat het ooit voordeel die geval sou wees. Die heerlike ding is, is geen groot dichter, hoop jy daarvan oor die opperman, hulle sê die Heere, Jezus het in ons benoude vlees kom val. Hoekom het hy dit gedoen? Omdat hy ons lief het. Daardie dag, toe die Heere Jezus aan die kruis gehang het, weet julle wat die Heere uit het ons daar gesê? Kyk, so lief het ek jou. Jy mag het vir jouself sê. Jy mag het vir jou persoonlik sê. Nou mag jy bietjie selfsugtig wees. En net aan jouself dink. God sê vir jou, vir jou, vir jou, ek het jou lief tot dood. Mens wil eintlik soos mens wil eintlik sê halleluja. Kom ons sê dit. Halleluja. Ja, dis wonderlik. Wie van julle, ek weet nie wat jy moet aanhaal, as ek het nou aanhaal en julle kinder kan aan, dan gaan ek nie sin maak nie, maar julle al wil nie raak so dikkie voor, ek moet hy die huisie by die see. Het julle? Steek hand op. Ons die baie. Ek gaan ek ons skiet, maar ek kom daarop neer dat die Heere by ons is, dat ons huis op een rots staat. Jou huis, hierdie wonderlijke Bybel wat ons in mense se hande kan gee. Die Heere sê, as ons op hierdie woorde van hom bou, is asof jy jou huis op een rots. Wonderlik nie. Ja, laat ek maar net vir julle sê, kom ons, ons sien dit in die kruisdood van Jezus, dat hy ons innig lief het, dat hy vir ons omgee. Jezus het nie fisiek triomfeer, Israel ook nie. Hy het so lang gekry daar die volk, waar hy Jezus gekom het. Jezus in noodroep, ek is klaar. Jezus in noodroep. Aan die kruis in gevang, in Getsemane aan die kruis. Val skynbaar, op daarvan mense wat daar was, waar sy eie mense geskreeu het, kruisig om, het skynbaar op dowe ore gevang. Maar die Heere nog altyd gewys, ek is anders as julle in ons aan. Maar bevrydend anders, heerlik anders. Ons aanbid 'n wonderlike en
heerlijk God. Daar is een mooie tekst, ek weet nie voor preek het ek daarom gemaakt met Luther, Jannie, julle ons, aan die predikant, pastoor. Een van daar die mooiste gedeeltes vir my persoonlijk is Romeine 8. En dan sê jy, dan is ek klaar, jy neem nog meer, want ek span die kroon. En dan wil ek een liedje aanhaal wat julle net in gesing het, en mens julle kan dit sommer nie weer sing. Ek kom nou daarby. Een heerlijke gedeelte in die Bybel, gaan lees om daar julle huis toe gaan. Romeine 8 vers 31 en 39. Wat is nou ons oortuig? As God vir ons is. Hoor net in die kiemen. Wat? Neem het. Noem het net in die kiemen. Ek wens ek hoor dit in Damara vir julle sê. Noem net wat het is. Niks kan ons van die liefde van God skyn. Sanna vers 37 tot 39. Geen dood of lewe of magte of owerhede of hoogte, ek gesê, of diepte, of mengte, of breedte, of enig iets in die skepping, hy sê, maar noem nie wat jy wil, die apostel Paulus. Niks kan ons van die liefde van God skei nie. Wat een heerlijke voorrecht vir ons vir julle dit te sê. Niks kan ons van sy liefde skei nie. Ek dink altyd vinnig, dan sê ek klaar, dit skiet my net te binnen, een seetje wat een verstaankje nie goed gewerkt. Dames en toe, nommer dit. En die doop die daar gekom met huis besoek en hy gesê, die sê, die doop die kan ek ook al gebed doen. En die doop die sê, ja, jy kan maar. En hy die Heere gejy en gejou. En toe hy klaar gebid het, toe sê die doop die kom, wie jy moet, of die pastoor, ek kan nie die pie precies nie, maar dit sê sy saak, jy kan daarom ons nou nie so met die Heere plaat. Jy en jou. Hy sê doom en kijk, hy sal ons kind daar by jou moet nou doen. Hy sê doom, jy kom staan met my. Kom ons daar by jou toe. En hy staan daar in die son en dan wys hy so, kijk daar. Die doom nie vang nie. En dan gee weer so paar keer die weg en dan sê doom nie, kijk daar. Totdat die doom nie gesnap het. Hierdie Bjaanse droomsteekie het van die skade weer gewys in die son. En hy vir daai droomie wat nou goed bedoel het en jy in jou stil het. En hy gesê, droomie, die Heere is by my elke dag soos my skade weer in die son. Jy kan nie vir jou skade weer ek wat jy kan traai en gaan jy recht doen. So is die Heere by my dat een mens by die eenvoudige kan ek maar sê gestreende, verstandig gestreende kindjie, die evangelie in die nekedop kan ontvang. Want hou maar altyd die jou bij jou, hoor die Heer is by jou, soos jou staan weer in die son. Ek het gesê, die Heer het gesê, Amen. Kom ons bid. Heer, hoe sal ons nou vir u sê, ons weet nie al dag wie u is nie, want jy is so groot en verheerlik, en toch nou weer, soms sit het na in ons, soms verskriklik na. Dank die Heere, dat ach, al is die weer met ons soms onaanspeerlik, ons kan dit nie verstaan nie, die oordeel al hier grondelik sê die woord. Dank die dat iets toch so anders is, so bevrijdend anders is, as ek in ons ander. Ons wil aan die, wel, ons is al een keer in die jaar weg, Heere, maar ons wil nog relatief in die begin van die jaar vir u sê, ons wil het elke dag, een mag bed elke gemeente, die groot gemeente, 15.000 van hulle, mag hulle elke dag, hierdie jaar, in die jaar wat volg, dit opnuut met u waag, met u stap, vir u volg, soos wat die woorde vir ons uitstip. Wees asseblief vir ons daar die iets om aan vast te hou, daar die hou vast, wanneer die dinge in ons leven om ons in die wereld luid ook begin wankel. Heere, ek weet, dit is al wat ek wil hoor, ons weet dit. Dit is al wat ek wil hoor. En dit sal vir die genoeg wees, ons wonderlijke Heere.
Heere Jezus, ons groot bevrijder, ons bidden, ons bidden, in die heerlijke naam. Amen. Maar wie jylle, dit is ek spesifies vir myself. Ek wil toch daar hierdie wees wat jylle net in gesing het. 3-7-1, ek doen dit. Maar kan ek hom lees, dan sien ek jylle, hoekom het ek gevraag wat moet, kan ek hierdie jylle broek nie verloon, ek hierdie leer. Die staan, sterre in donker nachte, rots onwankelbaar, troos vir al die klagte, toevlug in gevaar, brood waarvan ek lewe balsem as ek lei, doelwit van my strewe, alles is U vir my. By U is ek veilig, ek gee krag en moed, U het my geheilig met U heilands bloed, en my diep gegriefde hart van skuld bevry. Hoop, geloof en liefde, alles is U my. En dan die laatste vers, ek sê nou klaar, daarom hier benede loop ek stil my baan, totdat ek in vrede sien ons oor ingaan, die hemel ingaan. Daar het met engele juig ek ons spreek, onuitsprekelijk bly, ewig Heer, betuig ek, alles is U my. Jylle sê wonderlijke goed, hoor, wonderlijke. Dankie dat ek hier is om wees. Ek het nie gesproken.